Goeiedag, ek is Wilien Fuller met vandaag se plaaslike nuus. Sasol en sy vennoot Total oorweeg dit om Natref in Sasolburg te verkoop of te sluit. Die ondernemings het tot die gevolgtrekking gekom dat het nie financieel lewensvatbaar is vir Natref om aan Suid-Afrika se hangende Clean Fuel 2 regulasies te voldoen nie. Financiële hoof van Sasol, Paul Victor, het aan Argus Media gesê, 'n opsie is om van Natref 'n opbergings- en vermengingsfasiliteit te maak, wat in die toekomstige behoeftes van die ondernemings kan voorsien. Die multiproduct pipeleiding wat hulle bedien, kan gebruik word om producten na die binnenland in te voer. Victor sê, as dit blyk dat dit ook nie financieel levensvatbaar is, om Natref as 'n opbergings- en vermengingsaanleg te gebruik nie, dan is die volgende opsie om dit te verkoop. Maar as daar geen koper gevind word nie, gaan die aanleg gesluit word. Sasol verwag om binnen die volgende paar maande 'n besluit oor Natref te neem. Die Menseregtekommissie, die MRK, wil hande vat met nie-regerings- en plaaslike gemeenskapsorganisasies om die herstelwerk aan Mvuleni se verouderde rioolaanleg te monitor. Netwerk 24 berig die verouderde rioolaanleg is 'n bydraende faktor tot die erge besoedeling in die valstelsel. Die MRK het met verskeie belanghebbendes insluitende Save the Wall en die Federasie vir 'n volhoubare omgewing vergader om onder meer vennootskappe te bespreek wat die kommissie sal help met die monitering en evaluering van die implementering van sy bevindings en aanbevelings aan die regering. Dit kom nadat die MRK in Februarie 'n verslag uitgereik en rioolbesoedeling in die valstelsel wat die Valdam, die Valrivier, die Valbaraj en die Rietspruit insluit tot 'n skending van menseregte verklaar het. Ondervoorsitter van Save the Wall, Maureen Stuart, sê hulle verwelkom die MRK se voorstel om met menseregte monitors op grondvlak saam te werk. Sy beweer die toestand van die valstelsel is in dieselfde ondenkbare toestand as 2 jaar gelede, indien nie erger nie. 'N Vermeende aanhitser van verlede maand se onrus in die Valdriehoekstreek word verbied om sy sosiale media rekeninge tydens sy verhoor te gebruik nadat hy borgtog van R40.000 in die Landdroshof in Vereniging toegestaan is. Themba Manisi is verlede maand in hegtenis geneem omdat hy na bewering geweld aangehits het op 'n WhatsApp-groep met ongeveer 255 lede. Hy moet 3 keer per week by die polisiestasie aanmeld. Die hof het ook die ANC-organiseerder in die Sedibeng-streek beveel om nie deel te neem aan politieke en sosiale aktiwiteite nie. WhatsApp-gebruikers word gewaarsku om lig te loop vir 'n groep wat glo poog om beleggers op bedrieglike wyse te werf met die belofte dat hulle groot opbrengs op beleggings kan bied. Die WhatsApp-groep doen sake onder die naam Fairtree Capital. Die gedragsowerheid vir die finansiële sektor vir Suid-Afrika waarsku dat die groep die name van 'n wettige finansiële diensverskaffer gebruik, maar die diensverskaffer het aangedui dat hulle geen bande met die groep het nie. Die gedragsowerheid waarsku dus dat die groep valslik beleggers werf en buitensporige opbrengs beloof, maar nie die dienste kan lewer nie. Dit is die einde van die bulletin. Volg ons nuusspan op Twitter en Facebook by 90.6 FM News vir nog plaaslike Valdriehoeknuus. Klik ook op subscribe om ons YouTube nuuskanaal te volg.